Graad 7 wiskunde, ons gaan meetkunde doen, ons gaan 3D voorwerpe doen. 3D voorwerpe, 3D voorwerpe word soms soliede vorms ook genoem. Hoekom word hulle 3D genoem? Hulle het 3 dimensies, naamlik lengte, breedte en hoogte. Soos hierdie kubus, lengte, breedte en ook 'n hoogte. Kom ons kyk verder na die volgende 3 woorde: 'n hoekpunt. 'n Hoekpunt is waar lyne bymekaar kom en 'n punt vorm, dis 'n hoekpunt. 'n Vlak is 'n plat gedeelte van die vorm en 'n rand is hierdie gedeelte, dis die kantjie, dis die randjie. Nou gaan ons verder. Ek gaan vir jou leer 'n plat vlak. Kyk na hierdie kubus, dit is als plat, plat vlakke. Dan kry ons 'n plat en geboë vlak. Hierdie is 'n plat en geboë vlak. Hierdie is plat en aan die onderkant is plat, maar die gedeelte in die middel van die silinder, hierdie gedeelte, is geboë. Dan kry ons iets wat net slegs geboë is, byvoorbeeld 'n sfeer. 3D vorms. Hier's 'n paar voorbeelde van verskillende 3D vorms. Hier's 'n driehoekige prisma, 'n oktogoon silinder en dan sien jy 'n kubus, oktohedron, tetrahedron, dan kry ons 'n piramide, 'n kubus, 'n silinder, 'n keel, 'n prisma en 'n sfeer. Ek wil net graag vir jou wys die verskil tussen 2D en 3D. 2D is net 'n plat oppervlakte, soos hierdie sirkel, hierdie vierkant en hierdie driehoek. Maar 'n 3D vorm het 'n lengte, 'n breedte en 'n hoogte. Voorbeelde hiervan van hierdie 3D vorm is hierdie silinder, die kubus, die keel en die piramide. Kom ons kyk na hierdie tabelletjie. Ek gaan vir jou die vorm gee. Jy gaan vir my invul die vlakke, die rande en die hoekpunte. Die vlakke is die plat oppervlakte, die rande is die kante, die hoekpunte is waar hy 'n punt vorm, waar hy hoek vorm. Kom ons kyk saam na hierdie kubus. Kom ons kyk na die vlakke. Hy het 1, 2, 3 vlakke. Hierdie waar die 3 staan in die ander kant is 4. Hierdie voorkant en die agterkant is 5. Bo is 2, dan onder is 6. So hy het 6 vlakke. Hoeveel rande het hy? 1, 2, 3, 4, en dit beteken in die agterkant ook, so 4 plus 4 geef my 8, hierdie randjie hierbo, 9 en onder 10, en ook dan in die ander kant 11 en 12. Aantal hoekpunte, waar jy hoek vorm, 1, 2, 3, 4, en dan ook in die onderkant vorm hy 4, en dit gee vir my 8. Kom ons kyk na hierdie piramide. Hoeveel vlakke? Hy's in die agterkant 1, in die regterkant 2 en hierdie een voor is 3 en onder is 4. Dan kyk ons na die aantal rande. 1, 2, voor is 3, agter 4, onder 5 en 6. Hoekpunte, 1, 2, 3, 4. Kom ons kyk na die volgende vorm. Aantal vlakke is 1, 2, 3, in die ander kant ook 3, soos 4, 5, 6. Hoeveel vlakke het hy? 6, behalwe hier's eenetjie en in die agterkant ook, so 6 plus 2, hy het 8
vlakke. Hoeveel rande is daar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 en dan 6 in die agterkant. So dit sê vir my, daar is 12 rande. Hoeveel hoekpunte is daar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 en 6 in die agterkant. Dit is 12. Kom ons kyk na die sirkel. Is 'n klein bietjie moeiliker. Hoeveel vlakke is daar? Daar is 1, 2 in die onderkant en hierdie tel as 'n vlak, al gaan hy reg in die ronde, so daar is 3 vlakke. Hoeveel rande is daar? 1, 2 rande en hy gaan reg om, so daar's net 2 rande. Aantal hoeke. Daar is geen hoeke nie, want hy's rond, nêrens vorm daar 'n punt nie.